Goeienaand en baie welkom by die program. Te oordeel aan sommige nuusgebeure van die afgelope paar jaar voel dit dalk of die regering klaaglik daarin misluk om probleme soos korrupsie daadwerklik te pak. Die gebrek aan ekonomiese groei is nog 'n mislukking wat voor die deur van die regering gelê word. Daar is ook staatsondernemings wat slegs op reddingsboeie kan oorleef. Maar 'n verslag wat die spreekwoordelike kat in die duiwelhok gegooi het, deur te waarsku ons is op pad om 'n mislukte staat te word, sorg nou vir 'n vurige debat. Staan ons werkelijk op die rand van daardie afgrond? Dit is ons hoofbespreking vanavond. Steven Tel, vertel ons meer. 'n Raadgewende maatskappy wat politieke en ekonomiese risiko's ontleed, waarsku dat Suid-Afrika teen 2030 'n mislukte staat kan wees. Die maatskappy Unomix sê die regering moet dringend 'n ekonomiese groeibeleid in plek stel om 'n ineenstorting te vermy. In 'n mislukte staat kan die staat nie meer die mees basiese dienste soos onderwys of gesondheidsorg lewer nie en ook nie die inwoners beveilig nie. Dit gebeur gewoonlik in lande wat onder grootskaalse geweld of armoede gebuk gaan. Die uitvoerende hoof van Unomix sê een van die faktore wat tot sy voorspelling gelei het, is die verwoestende impak wat korrupsie op Suid-Afrika gehad het. The corruption has served to entrench the powers of the political elite and to a certain extent the powers of the economic elite. We're talking about massive amounts of, I mean, billions and billions of rands that have been diverted from what they were supposed to be doing at all level of society. Hy sê die onvolhoubare ekonomiese situasie in Suid-Afrika soos massa-armoede en die hoë werkloosheidskoers dra baie by tot die moeilikheid waarin die land hom bevind. You have a mass of poor people who are either completely excluded and are always surviving, or who are manipulated to bring power to those who have control. And I think this is where, you know, the great danger for South Africa lies. Die politieke ontleder professor Dirk Kotse meen egter dit is te vroeg om Suid-Afrika so af te skryf. Die politieke analise wat hulle gebruik is baie problematies. Hulle is hoofsaaklik ekonome en maar hulle steun op eintlik politieke argumente om hierdie gevolgtrekking te maak. So ek dink op daardie basis alleen is daar baie rede om vrou te vrou oor die geldigheid hiervan. Ek moet om te begin, Suid-Afrika op die oomblik word gereken op die indeks van state as naaste by in die middel, rondom 85ste uit oor 100 en iets in die 70 in terme van die moontlikheid om te ontwikkel na 'n mislukte staat toe. So ons is glad nie in die naby daardie situasie nie. Hy sê daar is wel baie probleme wat dringend aandag moet kry en president Cyril Ramaphosa sal die leiding moet neem. Hy moet dit vir almal duidelik maak dat hy in beheer van die situasie is. Vir te lank nou was daar te veel van 'n debat gewees oor is president Ramaphosa regtig in beheer van die ANC in die eerste instansie? En tweedens kan hy dus sy posisie gebruik as nasionale president om nuwe maatreëls in te bring om die korrupsie aan te spreek. En ek dink iets wat ons totaal onderskat is die effek van die 10 jaar of die 9 jaar van president Zuma en hoe om dit om te keer, hoe om dit te verander, hoe om die proses te stop en in 'n nuwe rigting te neem. Unomix se verslag het nie die impak van COVID-19 in ag geneem nie omdat daar nog nie genoeg data oor die langtermyngevolge van die pandemie bestaan nie.